Heer, lieflike, liewe, lieflike reen wat ons by die Vader kry. Vanoggend het ek 'n besonderse gas, Andien. Sy gaan vir ons 'n bietjie meer vertel oor Sondagskool. Môre Jason. Gaan dit goed met jou? Baie goed, dankie. Dis lekker om vanoggend hier langs jou te staan. Awesome. Ja. Wel, kan ek sommer 'n woordjie kry, Jason? Wel. Baie dankie Jason. Jason, ek is 'n onderwyseres. En dit is vir my regtig 'n passie om met kinders te werk. Dit is vir my lekker. Ek geniet elke dag van my werk. En weet jy wat? Dieselfde geld maar eintlik vir hier, want ek bedoel hier werk jy met kinders in die Sondagskool. En wie wat staan vir my altyd uit, Jason? Daai seentjie met die wat vir Jesus, toe Jesus daai wonderwerk gedoen het met daai mense wat so honger was. Daai twee vissies en die vyf broodjies. Is dit nie wonderlik nie? Julle ons besef nie, kinders het 'n oop hart en 'n oop gees. Daai seentjie, ek wonder of ek die guts sou gehad het of jy Jason om te dink as al daai mense moes kos kry, sou ek regtig opgestaan het en na die Jesus toe gegaan het met twee vissies en vyf broodjies? Is dit nie wonderlik die naïef van 'n kind? Om te sê, Jesus hierso, hulle gee, Jesus hier, doen iets. En kyk net daai groot wonderwerk wat gebeur het. Ja, dis awesome. Dit is. Een kind se hart is heel wat anders as 'n groot mens daar. Ons het gisteraand 'n movie aand gehad. Hier by die kerk? Ja, by die kerk. Dit het besonder goed gegaan. Dankie vir almal se support. En ons het 'n fliek gekyk van Lucy Simmons in The Prince of Peace. Ja, dis 'n awesome movie. As jy hom nog gekyk het nie, doen jou self. Wat is daai naam nou weer? Lucy Simmons and The Prince of Peace. Dit klink interessant. Ja, dit is regtig awesome. En die klein dogtertjie se hart, net omdat sy Jesus gebeeld het. Ja. Net omdat sy Jesus gebeeld het, het sy mense se lewens aangeraak. Alhoewel sy geweet het, is haar tyd, sy gaan op die einde van die dag, sy jammer om julle nou, sy is toe oorlede, maar sy het geweet, het is haar tyd, en sy het mense se lewens so aangeraak. Geraak. Net deur Jesus. En dis hoekom mense, kinders se hart is oop. Ja, en weet jy wat? Ons moet ons kinders opvoed, want die tye waarin ons deesdae leef, ons moet ons kinders in die sonnaskool kry, hulle moet die woord van die Here leer, hulle moet by 'n plek kom. Weet jy wat, so word 'n mens fisies gevoed, jy eet en jy word fisies, jy doen atletiek en jy hardloop, maar weet jy wat, 'n belangrike ding is om geestelik, jou kinders moet geestelik gevoed word. Ja. Dis waar dit inkom, baie groot mense voel dit moeilik om kerk toe te kom. Ja. Want hulle voel, dis die stuiks is te dik en te taai vir hulle by die kerk. Maar op die einde van die dag kom het, dis waar dit kom, een studio kinderskool toe, sondagskool toe, dis waar hulle melkvoeding kry. En, absoluut. Soos een kind mag groei, jy kan nie een klein kind stuiks voer nie. Jy kan nie. Net soos dit, soos jy mag groei in die geloof en groei spesies en moet jy melk kry aan die begin en dit is wat jy kry in die sondagskool. Verseker. Jason, en laat ek jou gou iets vertel. So het ek 'n 2-jarige seentjie. En kyk hier, daai mannetjie is besig nou. Hy wil nie nou stil sit nie. En dan dink ek partykeer, moenie raas nie. Sst, moenie dit doen nie. En eintlik weerhou ek hom om op te groei. Yes. In die weë van die Here, om hom sonnaskool te stuur. En weet jy, die kerk is so wonderlik ingerig vir hier sonnaskoolklasse, hier verskillende groepe klasse. En eintlik moet 'n mens net kom en die mamas kan rustig gaan sit. En daar is wonderlike opgeleide tannies om hulle besig te hou. Ek dink dit is 'n groot ding van ons menswees vandag wat ons is altyd verskonings. My vrou het vandag en vanoggend 'n woord gegee. Ons het altyd verskonings en dit gaan oor, kom net. Kom net. Dit sal uitwerk. Ja. Jy in jou wee kan nie net voorspel hoe dinge gaan uitwerk. Want Jason, tussen my en jou, is die Heilige Gees nie altyd getrou nie. Altyd getrou. Hy is altyd getrou. Hy laat dinge uitwerk. Jy moet opdaag. Nou Jason, ek het iets saamgebring vandag vir ons. Dit is nou soos hierdie. Kykers, ek het hierdie plak saamgebring. Meeste van julle ken seker al hierdie ene. Nou kykie, as jy moet opdaag, hierdie plak moet ons indruk. Hy het 3 punte. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons daag op by die kerk. En ons plak onsself in, Jason. En ons plak onsself in. En weet jy wat is die wonderlike ding? Daar's nooit load shedding nie. Daar's nooit load shedding nie. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons bring ons kinderskool toe. Ons moet regtig bietjie hierdie sonnaskool. Wie hulle wat, die kinders moet by die deure uit
uit. Daar moet nie genoeg plek wees in die sonnaskool nie. Ja, dis iets wat ons definitief moet bevorder. Dit is ons kerk. Ek bedoel, dit is ons kerk. Dit is waar toe die kerk gaan. So die opbrenging van ons jeug en ons jonger kinders. En ons moet nie net sê klein kinders, dit is groter kinders. Ek bedoel dit is vanaf graad R tot matriek. Daar's matrikulante wat sonnaskool het in die aande en so. Dit is my vrou is een van die sonnaskoolonderwysers vir die ouer kinders en dit is awesome om met hulle te werk. Ek bedoel dit is die mense wat vorentoe gaan. Maar dis ons nuwe generasie. Dis ons nuwe generasie. Dis hoekom ons so moet klem lê op hulle. Ja, ons moet belê. Verseker, ek stem saam. Jason, sê ons vir iemand hallo. Ja, ons gaan nog gou kyk wie's op. Almal van julle, as al gebedsversoekies is, stuur dit deur. Stuur vir ons 'n hallo, stuur vir ons 'n like, stuur vir ons 'n share, stuur vir ons 'n hartjie asseblief julle. Al die home viewers, moenie laat die reën julle uithou nie. Julle is lekker snoesig in julle kombers. Lekker. Gelukkig staan ek en jy hier, né? Ons is reg vir die ding. My vrou sê so vanoggend, want ons het gou gehardloop by die pyp in die tenke gaan sit van die lieflike reën wat ons kan net op die tenke vol te kry. Ja. My vrou sê, dit het so deur haar kop gegaan dat ons moet by die huis bly vandag. Ons gaan lekker in die bed lê en kyk en dat het net voor gesê, sy gaan nie dit doen nie. Sy gaan nie. Daar moet iets gebeur as ons gaan opdag. Jy moet ingeplak raak. Daai plak gaan nie vanself in. Jy moet hom inplak. Jy moet kom. Yes, nee, ja, nee, is awesome. Kom ons kyk wie is op. Goeiemôre Elmarie, hoe gaan het met jou? Ek sien Joe is ook op vanoggend. Môre Joe. Joe het 'n bietjie van 'n break. Ons praise and worship gaan soos 'n pre-recording wees vandag. Ons mensies is bietjie weg. So dis 'n baie goeie ding, 'n nuwe krag te kry. Yes, nuwe krag te kry. Ek dink soos ons mense wat in die Kaap is. Hallo julle, hoe gaan dit? O, julle moet lekker rus en die Kaap geniet. Ja. Alright, Joe, ons het vir jou, ons sê vir jou hallo. So Joe rus 'n bietjie vandag. So daai drommer, hy battle warfare, die drommer van hom rus so 'n bietjie. Hy moet 'n bietjie rus. Hy moet 'n bietjie rus. Om bietjie om krag te kry. En dan het ons vir Lucille. Lucille, goeiemôre. Ons hoop dit gaan goed met jou. Ja, so enige iemand soos ek weer gesê het, wat gebedsversoeke wil hê, stuur vir ons, as jy dit nie op die page wil sit nie, stuur 'n e-pos na Huis van Heerlikheid toe, of kontak iemand, ek bedoel, ons het 'n intercessor groep wat gebedsversoeke, ons het soos nou, wat ek van hou toe ek instap, ons het 'n boksie hiervoor, wat die gebedsversoeke skryf, en weet julle wat, die krag van gebed moet ons nie onderskat nie, en as jy wil laat bid vir jou kinders, as jy wil laat bid vir, hoe gaan dit in die skool, met jou kinders, stuur vir ons versoeke, laat ons vir julle kinders ook bid, hoe meer, hoe beter, hoe meer bid, hoe beter is dit. Ja, verseker. En hoe gaan dit in die skole? Ek bedoel, weet jy wat, Jason, die sosiale vaardighede, kinders het sosiale vaardighede, het nie ontwikkel nie as gevolg van hierdie laaste 2 jaar. So, ons moet regtig weer vir kinders leer hoe om mekaar in die oë te kyk, want kinders kan nie mekaar meer omdat daar nie maats was nie. Hulle kyk nie mekaar soos ek en jy mekaar in die oë kan kyk en kan praat met mekaar nie. En daar's vaardighede wat kinders gemis het deur as gevolg van hierdie sosiale as gevolg van lockdown. So, ons moet weer vir kinders leer. Ons moet vir kinders leer om in mekaar se spasies weer te kom, want omdat social distance, jy mag nie naby kom nie, ek mag nie aan jou raak nie. So weet jy wat gebeur nou? As ek nou langs jou staan en ek raak aan jou, dan kom ek by die huis en sê, mama, hy het getik in my. Mama, hy het geboelie. Hy boelie my, want hy, al wat ons doen, ons raak eintlik net wat normaal is. Ons raak aan mekaar. So, ons sit nogal met 'n challenge, as ek die Engelse woord kan gebruik, net weer om vir kinders te leer, wat is boelie, wat is tik, en dat 'n mens mag naby iemand staan. Ja, prys die Here dat die COVID ding amper op is, dis amper verby, absoluut. So hierdie skeiding wat dit ingebring het, ek bedoel, dit het redelijk, ek kan baie sê, soos ek my ondervinding en wat ek gesien het, dit het nogal redelijk baie mense nader aan God gebring. Ja. En ek dink dit is 'n goeie ding, want mense het skuiling gesoek, mense het raad gesoek, en ek bedoel waartoe gaan mense, wanneer daar vloede is, wanneer hulle gaan kerk toe, wanneer daar hongersnood is, hulle gaan kerk toe. Ja. So,
Ja. Prys die Here dat ons dit gehad het, ook om die mense nader te bring. Verseker, vir alles gebeur. God gaan ons nie iets laat gebeur, as hy nie in beheer is nie. Ja. So weet jy wat, ons moet bid vir die skole ook. Die skole het gebed nodig. Ja. Gebed nodig en wysheid. Die onderwysers het wysheid nodig. Ja, en ek dink die onderwysers moet krag ook hê vir die nuwe skool. Baie krag, maar gelukkig dit het ons. Weet jy wat, Jason, ek is opgewonde oor vandag se diens. Ek is ook opgewonde. Ek is regtig opgewonde. Ek hoop julle is ook opgewonde. Ja. En ek sien uit om bietjie te praise and worship. Ja, dit is vir my altyd 'n besonderse nie net by die kerk nie, by die huis ook, amper sê ek skool, maar by die huis ook. Weet julle, ons het begin in die sel met Toby en ek kom uit 'n ander kerk in, maar dit is 'n ander storie vir 'n ander dag. Ja. En ek was nie gewoond aan praise and worship nie. En ek het net daar in die sel het ek geleer van praise and worship. Om jouself te gee. Om jouself te gee. Ja. Nie worry oor wat mense om jou dink as jou hande oplig en dit is 'n ding tussen jou en Vader. Dit is nie vir mense of om 'n show op te sit of daai tipe van dinge. Ja. En om daar's 'n verskil tussen om net te sing en regtig te praise and worship en jouself by Jesus se voete te sit en net daar te wees. Ek bedoel daai teenwoordigheid, die gevoel, dit is net anders. Die interessante ding, ek wil nou daar by jou aansluit. Die interessante ding wat ek in hierdie week hoor is dit gaan eintlik oor jou verhouding met die Here. As jy praise and worship het, jy moet jy 'n verhouding hê met die Here. Die interessante ding wat ek hoor, Jason, is hulle sê, "Wat wil jy enig in die hemel gaan doen? Hoekom wil jy dan 'n verhouding hê met Jesus? Jy moet nou 'n verhouding hê met Jesus." Is dit nie mooi nie? Dis mooi. Dis awesome. En dit gebeur tydens praise and worship. Ja. Kan jy jou net 'n bietjie afsonder? Mense moet in die woord klim. Ek bedoel, hoe gaan jy die vyand weerstaan en teen die vyand gaan as jy nie woord ken nie. So, verseker. My vrou het vanoggend soos na woord wat sy gehad het, wat sy net gekry het terwyl sy haar make-up gedoen het, het sy ook gesê is, hoe gaan jy mense kan sê, as jy nie die woord ken nie, as jy hulle nie kan dit weerstaan, verseker. So, maar Jason, ek is nou opgewonde, ja, ek dink ons moet klaar maak, want in een van hierdie sonderskoolklasse gebeur daar 'n Terry Tee partijkie. En weet jy hoe lus is ek om na daai Terry Tee partijkie? Ek het my kombersie gebring, my Terry gebring, awesome. En my lekker teekoekies gebring. So ek dink, praise and worship, dit was lekker om hier by jou te staan. Lekker, dankie, ons maak weer so. Ons maak verseker weer so. Baie dankie. Tot ziens, kykers. Geniet die diens. Ja, so dit is nogal elke keer. Hey, wonderlik nie, jy is baie oulik. Jy is baie... Vandag het ek groot skoene. Julle moet my net reguleer daar, want ek het 'n harde stem. Pastoor, is hierdie mic te naby my? As ek reg so? As ek reg? Yes, ek het 'n thumbs up, dankie. Goed, vandag het ek groot skoene om vol te sê. Daai mense daar agter kan ons rustig raak. Kom in, welkom. Want vandag moet ek Lolly se skoene vol staan. En kykie, Lolly is klaar 10 uit 10, so ek... Lolly, ek doen jou net hierdie een guns, hoor, as jy kyk vir ons vandag. Alright, kom ons gaan. Ek is iemand wat hou van groet. Môre,
gemeente. Kan hierdie blok vir my sê môre? Môre. Alright, ek gaan soos in die klas maak, 'n kompetisie. Middelste blok, môre. Yes. Alright. Kom ons kyk wie wen. Groep 1, 2 of 3. Môre. Is moeilik om hierdie keuse te maak. Moeilik om hierdie, as ek nou 100 goue sterre gegee het, het ek vir julle elkeen een gegee. Goed, laat ek net my boekie kry. Vandag het pastoor vir my gevra om iets te sê oor die sonndagskool. Is ek reg as ek rondbeweeg? Is jou kameramanne reg? So ek kan lekker rondbeweeg, want ek kan nie stil staan nie. Dis vir my baie moeilik om stil te staan. Môre Jan. Môre. Môre aan al die aanlyn kykers. Baie welkom. En baie welkom aan al die besoekers ook wat hier is. Het ons enige besoekers hier? Wonderlik baie welkom. Baie welkom. Ek staan net vandag in vir iemand. So, maar ek hoop dan ek kan bietjie meer hier kom staan. Goed, vanoggend het pastoor vir my gevra om iets te sê oor die sonndagskool. Toe dink ek, hoe sal ek nou begin? Toe dink ek, ek gaan begin met 'n vraag. Ek moet net mooi kyk hier, dat ek myself net mooi plaas. Hoekom stuur jy jou kind sonndagskool toe? Hierdie is 'n vraag, so ek wil 'n antwoord hê asseblief. Hoekom stuur jy jou kind sonndagskool toe? Ouers, is nie rocket science nie. Julle kan vir my, julle moet nou vir my sê. Yes. Om te leer van die Here. Natuurlik. Dit is hoekom jy jou kind sonndagskool toe stuur, om die weë van die Here te leer. Nou weet julle wat? Ons het wonderlike sonndagskoolklasse hier. Dieselfde reëls wat in 'n skool geld, is dieselfde reëls wat in 'n sonndagskoolklas geld. Daar moet struktuur wees. Daar moet orde wees. Jy moet 'n leier hê. En daar moet dissipline wees. God is ook 'n God van dissipline en van orde. Die laaste 2 jaar, ek is nou die dag by 'n vergadering. En weet julle wat? Hierdie geld nie net vir die Ooskaap, hierdie geld eintlik vir ons hele streek. En vir die Weskaap, as ek by 'n vergadering waaroor ons praat oor kinders se sosiale vaardighede. Kinders se sosiale vaardighede het by hierdie COVID het daai ontwikkeling stil gestaan. Kom ek gee 'n voorbeeld. Nou sit ek in die sonndagskool en hier sit 'n maatjie langs my en ons skouers raak net aan mekaar. Mama, daar het 'n maatjie my geboelie vandag by die sonndagskool. Hy het aan my getik en aan my geraak. Ouers, ons weet mos dit is nie so nie. Kinders is nie gewoond, vir 2 jaar was daar nie sosiale interaksie nie. Ons moet ook baie wys wees wanneer ons kinders na ons toe kom en vir ons sê, weet jy wat, iemand het aan my getik, iemand het my geboelie, want hulle is nie gewoond en om te weet, wat is my spasie en 'n maatjie mag maar net aan my raak en my arm mag maar aan my maatjie se skouer raak nie. Dis dinge wat ons kan doen want ons is volwassenes en ons het die vaardighede om dit, ons weet mos nou al, ons is mos nou al ouer, maar vir kinders moet ons dit aanleer. Die sonndagskool tannies, dames, die en Here en gemeente, die sonndagskool tannies. Ons het Dinsdag aan so lekker gesprek gehad. Wie hulle is lieflike mense. Hulle het 'n passie vir die kinders. Hulle is opgewonde en hulle is ook net mens. Ons almal is ook net mens. Ons maak baie keer soms foute, maar wie wat dan klim ons op hy, klim op jou berg en klim op jou perd en ons gaan net aan. En hulle is leiers hierso. Hulle is leiers en daar moet ook dissipline. Daar moet ook dissipline wees. Let's face it, ou gemeente, het jy nog nooit met jou kind geraas nie? Nee, mens raas baie keer met jou kind, maar as ouer, verskoon my net gou. As ouer wil jy graag hê jou kind
moet reggewys word. Jy wil positiewe dissipline hê. Ek wil vir julle die Latynse woord leer. Maar ek moet hom lees van hier af. En locoparentes. Gaan hom weer vir julle lees. En locoparentes. Weet julle waarvoor staan dit? In Latyns beteken dit die onderwyser staan in plek van die ouer. En jy wil mos jou kind positiewe dissipline. Jy wil jou kind regwysing, goeie regwysing leer. Dit is nodig binne perke. Ek wil vir julle hierdie hondjie voorbeeld gee. Wie van julle is lief vir hondjies? Ek sien, hier is baie kinders wat lief is vir hondjies. En hier is baie groot mense ook wat lief is vir hondjies. Goed, kyk net hierdie ou mooie ou hondjie. Hallo, sê gou môre vir die gemeente. Woef, woef. Hierdie hondjie. As jy 'n hondjie kry, en hy kom en is 'n klein hondjie, en is die eerste dag, en hy kom by die huis, en hy kom ingehardloop in jou kamer, en hy piepie, dan gaan jy sê, nee woefels, ons maak jy so nie. Dan gaan jy sy snoet vat en sy snoet binnen in die piepie druk en sê, nee woefels, jy gaan nie dit doen nie. Dinsdag, die tweede dag, kom woefels weer. Selfde. Ingehardloop, hy maak weer 'n plassie en hy piepie weer. Dan gaan jy bietjie jou stem verhef en sê, woefels, ek het mos nou vir jou gesê, nee. Die derde dag kom woefels. Hy kom weer ingehardloop. Nou is dit woensdag, nee? Kom hy ingehardloop. En daar maak hy weer 'n plassie. En daar maak hy weer 'n piepie. Dan gaan jy vir hom sê, woefels, ek het mos nou vir jou gesê, nee, nee, jy gaan nie piepie in die huis nie. Dan gaan jy hom 'n houtjie gee. Beteken dit, dat ek nou nie meer lief is vir woefels nie? Nee, ek is nog baie lief vir woefels. Ek wil hom iets leer, ek wil vir hom leer, hy mag geen in die huis piepie nie. En dit gebeur somtijds om hom te tuchtig en vir hom te sê, nee. Beteken dit ek is nie lief vir hom nie? Nee. Beteken dit ek haat hom? Nee. Nou dames en here en gemeente, dis dieselfde soos met kinders. Somtijds moet jy jou kind tuchtig uit liefde uit, omdat jy vir hy kind lief is. Dieselfde soos vir die sonnaarskool tannies. Somtijds moet daar 'n regwysing wees. Dit is so. Hulle doen dit eindelijk uit liefde uit. Is dit nie 'n mooi story nie? Klap vir my hande. Goed, ons kan dankbaar wees, ons kinders het 'n sonnaarskool. Ons kan verskriklik dankbaar wees. Ek kan vir julle stories vertel, wat in ander lande gebeur, wat ons hare sal laat reg opstaan, van hoe ondergronds, dit moet gebeur. Ek het net 2 minute, dan moet ek nou aangaan. As daar enige beswaar is, of as jy ongelukkig is, oor iets wat in die sonnaarskool gebeur, hierso, by Huis van Heerlikheid, is daar 'n oop deur beleid. Kom praat met ons, kom praat met Jackie, kom praat met pastoor, of, ek wil ook hierdie by sê, as jy gelukkig is oor iets, of as jy wil raad gee oor iets, of as jy wil getuig oor iets, kom sê dit ook vir ons, want dis ook nodig. En, terwyl ons bietjie praise and worship, kom ons, plak ons in by die Here. Ek het 'n plak hier gebring. Hierdie is al 'n ou lesie, julle behoort hierdie een goed te ken. Is die Vader, die Seun en die Heilige Gees. As ek myself nie gaan vat, hierdie plak kan nie loop tot daar, tot by die kragbron nie.
ek moet gaan. En ek moet my gaan inplak, self gaan inplak. By God se kragbron. En weet julle wat is wonderlik? Hier's nooit load shedding nie. Nooit load shedding nie. Kom ons, terwyl ons lekker gaan praise and worship, kom ons bid vir die sonnaskool tannies, vir wysheid en vir raad en vir huis van heerlikheid se sonnaskool. Laat het groei van krag tot krag tot krag. Daar is a mighty man, laat ek net my pastoor seker maak, wanneer is die mighty man, hierdie vrijdag, daar is a mighty man, die van julle wat meer inlichting wil hê, kom praat asseblief met pastoor daar oor. Goed, nou is het tyd om vir my te sê, tot ziens, het ek een goeie job gedoen? Ah! Een applausie, doen het vir my, hoor, doen het vir my, pastoor, baie dankie. Dankie aan die, waardeer het, waardeer het. Wat een voorrecht het vanmorgen so saam met u te kan wees en in die naam van Heere net opgegroot te mag maak in ons. Is die Heere goed vir u? Ons het die sonnaskool, het ons laas week, het ons so bykie gepraat met oor die sonnaskool en het is nodig gehad, het ons net so bykie oor fijner dingetjes net weer aanraak en het wat so noodsaaklik is en wat nodig is om te praat oor, en die kinders is vir ons baie belangrik, want as ons ouers en ons samenwerking gee met die sonnaskool, gaan het soveel meer makkeliker wees, en ons wil sien dat daar die kinders moet opgroei in die woord van die Here, opgroei in verhouding met die Here, dat hulle totaal in alle lewe uitverkoop aan Jesus Christus en nie aan die wereld nie. Daar is baie uitdagings daar buitenkant. Ons het besondag net een uur, met die kinders, een uur, ja, in een dag, een uur, met die kinders. En terwyl daar buitenkant soveel versoekinge is, die kind is in talle kere, in soveel teenwoordig, in soveel maats, en daar is verskeerde goeders, hulle wys mekaar goedjies op die fone, en daar is dingies wat gebeur. Maar ek dank die Here vir onderwysers wat uitverkoop is aan Jesus Christus. Wat nie die kinders wat leer in akademiesie, maar ook in die geestelike waarhedes. En wat uitverkoop is aan die Here om te sien dat daar die kinders geestelike waarhedes ook sal leer, nie net op 'n Sondag 1 uur nie, maar wil verder gehelp kan word, al is dit in 'n periode, 1 periode, of is dit 15 minute. Maar die kinders kry blootstelling aan Jesus. En dit is ons hart, dat kinders moet bereik word, soos na Jesus. En ek dank die Here vir julle ouens, wat julle kinders stuur, en te sien dat die kinders, wat God aan julle toevertrou, te sê, Here, ons maak hulle groot in U weë. En die onderwysers het een wijse en maniere hoe om te praat met haar kinders, want hulle is opgelei, die onderwijsers gaan nou, dink volgende week, weer te op, gaat hulle weer kursus moet bywoon, elke jaar word hulle opgelei, elke jaar nieuwe dinge, ons is selfs nou nieuwe curriculum, wat ons weer gebruik, en dit is fantasties, en ons wil sien dat die kind weer een Bybelvers moet leer, en ek dink dat dit wat baie verlaat, uit sonneskoolklaskamer gelos word, is om die kind een vers te leer. En dit is die ding van, as die woord geplant is in jou hart, kan die vijand nie kom steel nie. En daarom het is woord nodig. Dit ons bied, is woordbasis. Maar sonder die woord van God, kan ek en u dit nie doen nie. Kan ek hier ligte hier boek kry, hier is niks ligte hier nie. Ek kan skaars, ons is weer op die ligte weer. Ja, kan ons staan? En ons staan. Wel vraag vanmorgen, kan jy net vir iemand net om jou langs en jou verwelkom? Sê dat hulle welkom saam met ons. Is lekker om saam met ons te hê. Prys die Here. Die Here is goed. Ons mekaar lanklaas gesien.
En dinks gisteraand was ek 'n groot sukses gewees. En nou dat ons weet wie's voor ons en agter ons, ek wil hê met hierdie geleentheid, ek het nou vir jou 'n nuusie vanmôre. Ons gaan nie die worship speel nie. Ons gaan niks se worship doen nie. Ek gaan dadelik oor gaan in die woord. Ek gaan nou vir julle sê hoekom en waarom. Maar voor ons dit gaan doen, voor ons oor gaan die woord, kan jy net daar waar jy staan, die Here aanbid, sonder musiek, sonder enige klank agtergrond. Kan jy dit doen? Oké, okay, kom ons doen dit vanmôre. Kom ons worship hom. Kom ons vertel die Here sy grootheid, sy soewereiniteit. Dank God dat hy hier is vanmôre. Ek wil jou hoor. Moenie saggies bid nie. Kom en maak jou mond oop. Die ouens agter jou kan hoor. Jy kan worship. Jy kan die naam van die Here groot maak. As jy 'n taal spreek, spraak in jou taal en gaan oor in jou taal en begin die gees van die Here te verwelkom in ons midde. En maak die woord vas in jou binneste dat die woord nie gesteel sal word nie. Dat die woord op vrugbare grond sal val. Kom ons eer net die Here. Rababa sanarabanda. Rabondo rababaka sanalabondo rebendia. Raka sanalabondo rababaku santienda. Rokondo rende ribaba sanalabanda. We just worship you, mighty God. We declare that you are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are the Prince of Peace. There's no one greater than you, our Lord. I thank you, Lord, that we can praise you and worship you with our heavenly language and declare that you are God. Holy Spirit, you are welcome in our midst. Heavenly Father, you are welcome in our midst. Jesus, I thank you for this day to glorify your holy name. There is no other name but the name of Jesus. We just worship you. We just worship you. We just worship you. Rababaka sanarabanda. Rabondo rababaka santana. Here, thank you, Here, for the vrymaking. And thank you, Here, for the genesing. Ek dank U Here dat U bonatuurlik Here die tasbaar teenwoordig is my God dat U die wonderwerk gaan doen Here. Die glorie van die Allerhoogste is hier. Ek dank U my Meester dat U heilig is. Dat U alomteenwoordig is. U is waaragtig Here. Ons wil 'n encounter hê met U Here. Ons wil 'n diepe verhouding hê met U Here. 'N ontmoeting dat ons kan sê ons het die lewende God ontmoet. Daar iets gebeur toe die Here opdaag in ons midde. Dat iets gebeur toe ons begin om te aanbid en verklaar dat hy God is. Dat ons kan afsluit van hierdie wêreld, kan afsluit van die dinge om ons in hierdie paar minute kan net kan oorgee en sê Here, praat met ons. Ons wil hoor wat die Gees van God vir ons wil sê. Daar's soveel meer as om net die naam te ken. Rocco sono robondo rabanda. Rendere casana da bondo. Rababa così anta la banda. We just worship you, mighty God. We declare that you are the King of Kings in the wonderful name of Jesus. Here, seën hierdie woord tot ons harte vanmôre. Dat U sal spreek vanmôre, my God. Ek vra dit in Jesus naam. In die naam van Jesus. Maak elke gedagte gevangene, Here, aan die woord vanmôre. Dat ons kies om gehoorsaam te wees aan die woord. Heer, ons wil die plek gee vir die vleeslike begeertes nie. Ons maak dit stil vanmôre in ons binneste en sy gees van God. Ek wil luister wat U spreek tot my gees. Dat oor kan gaan in aksie in die naam van Jesus. Amen en amen. U kan die sitplek inneem. Wat 'n voorreg sit om vanmôre so hier te kan wees saam met u. En ek het in die tyd van afsondering gister, is ek besig met afsondering en ek
praat met die Here oor die kerk en waarheen ons op pad is. En ek glo dat die Here het soveel meer vir ons in store. Dink aan die profetiese woord wat tot hierdie gemeente die second touch. As die tweede aanraking met gaan kom, waar die bonatuurlike gaan gebeur. Dink net dan as God net opdaag in 'n plek soos die, waar die seuns en dogters van die Allerhoogste saamkom, en sonder dat enige iemand iets gedoen het, daag God op, en het dowe oor pop, en hy gaan oop. Dink net die teenwoordigheid van God is so tasbaar, en dinge wat vir jou net gebeur, en die pijn wat jy gehad het, gaan weg. Die onrustige hart wat jy gehad het, kom raak rustig. Die vrees wat jy gehad het, is net weg. Is net absolute kalmte van die teenwoordigheid van God. En ek dink myself dat en ons is so in een ritueel vastgevang sonder dat ons bewus is daarvan dat ons begin met worship. Ons begin met worship so dat om jy op een plek te kan kry dat jy voel jy is besig om alles te los waarmee jy mee ingestap het. En jy skakel jou af en jy is in die teenwoordigheid van God en nie allemaal kom in die teenwoordigheid van die Here nie, dit is nuus vir jou ook. Ons weet dat die Here is alomteenwoordig. Amen. Maar is nie te sê, hy is teenwoordig by jou leven nie. Is nie te sê, hy is teenwoordig by jou kerk nie. Skok ek hier vanmorgen. Ons kan hier so wees in worship, in kerk hou, maar is nie te sê dat die Here is teenwoordig nie. Die Heilige Gees weet of jy besigheid meen of hierdie huis besigheid meen met God of nie. Asof ons veel mense wil te leer, in tevrede te stel, ons is volgens, ons wil die mens by dit happy hou in stede te doen wat God sê. Die Heilige Gees weet, as ons worship, of jou gedagtegange by God is, of het by 'n ander plek is. Die Heilige Gees weet, of jy nou vanmôre aandagtig gaan luister, of nie gaan luister nie, en soos laas Sondag gepreek het, dat die duivel is daarop uit, om die saad wat gesaai is, te steel. Toe is strek. Want hy wil nie hê dat die woord van God moet wortel skiet die binne in jou nie, want hy weet, jy het revelation, wanneer hierdie woord wortel begin skiet, dan begin dinge te verander in jou leven. Die ligte gaan as te ware aan, en die leen wat jy oor gelieg en bedrieg is, is besig om af te val, en jy val nie meer vir die leens van Satan nie, want jy het waarheid ontdek. En nou kom die vijand, en hy kon steel die woord, en ek wonder by my sondagmiddag, hoeveel van ons onthou die woord van sondagmorgen. Dit is een geveg wat ons veg, onthou, staan jou staan. As een geveg op jou handen, niks gaan net gebeur, en in jou skoot val, en dink die duivel gaan net sê, ach Here, laat het maar gebeur. Nee, dan gaan een geveg wees wat jy moet veg. Jy gaan jou handen moet uitsteek. Jy gaan beginne bid, jy gaan begin die woord van God te vat, jy begin die woord te staan, jy gaan nie toegee aan die duivel nie, jy gaan nie toegee aan die begeerlikheid van die vlees nie, en die vijand wil jou alle leens vertel, jy gaan het nie maak nie, maar al wat jy het, is die woord van God. Want die duivel kon nie dit van jou afsteel nie, dit wat jy ontdek het, en wat waarheid is. Die probleem vandag is dat die kerk het kragteloos kon word. Ons het woordloos kon word. En ek dink myself, wat die bykie die worship net so bykie weg, weet jy wat, ons raak so gewoond, en ons, dit nou is,
Rach, dit is hoe dit moet wees. Nadia gaan nie wees, Wynand gaan nie wees. En jy is hier so, prijs die Heere, dank, jy is hier so. En die drummer is hier, en Danilo is hier so, Jan is hier, maar nou is jou mens hier so nie. En as een leemte, voel jy die leemte? Hier is een leemte, ek gekom om te worship. Ek het gekom vir meer. Maar ons neem aan vanzelfspreken dat ons sal altyd allee so hee. Ons neem vanzelfspreken dat ons altyd net worship gaan hee. Maar vat het niet weg. En dan besef jy, ja, is het Nadia nodig? Wie denk jy ons het Nadia nodig hee? Julle dink allemaal so, julle het dan nodig, nee. Hey, ons het Wynand nodig. Ek mis hy ook, hy staan doodstil, maar ons het mis om. Hy beweeg hy, maar hy was nodig, hy maak iets. Hy maak een klank. Ons het Jan nodig, Jan is my liedgitaar, eers jou kan speel. En dan jy het Danilo nodig met die rhythmgitaar, wat die jongste is op die groep. En dan het jy die drummer nodig, wat buiten actie is, weet nie waar hy nie. Maar vat het weg, uit die bediening uit, dan besef een mens, something is short. Iets is hier recht nie. Ek wil vir jou vraag vanmorgen, en ek wil hy moet baie mooi dink, wie is die bron? Van alle kracht in die boonatuurlijke. Wie is die bron van alle kracht in die boonatuurlijke? Ons maak baie staat op dit wat ons het. En dit is baie nice, dit is baie de klinkryd. Maar as die Heilige Gees nie is nie, betekent dit niks nie. Dan het ons nou net een goeie dienst gehad. En is hartseer om te sê, dat is baie kerke waar die Heere nie teenwoordig is nie, het net een goeie dienst. En God ken die motief van die hart. Hy ken die motief van die pastoor en sy vrou. Hy weet, wat is die diepte? Hy weet, wat is die inhoud? Hy weet of daar een honger, hy weet of die kerk, die breid, die lichaam, die seuns en die dochters van hierdie huis, een honger het na Godse teenwoordigheid. Hy weet het. Hy weet het. En hy wil vir jy sê, en hierdie gebeur in baie kerke dat het leeg geraak, en die kracht van die Heilige Gees, die manifestatie, die bonatuurlijke kracht van God ontbreek. Die Heilige Gees is die bron en die kracht van die bonatuurlijke. Die Bijbel sê, Lukas, haal die woorde aan van Jesus in Lukas, gaan Handelinge 1 vers 8, haal hy dit aan, en hy gaan gehoor Handelinge 1 vers 8, ek lees vir jy, sê, maar jylle sal kracht ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel in die hele Judea, in die Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Ek glo dat dit in ons nodig is om die persoon van die Heilige Gees weer vandag aan u en onsself as huis van heerlijkheid voor te stel en te bekend te maak. Die Heilige Gees is nie vir u onbekend nie. U weet van die Heilige Gees. Wat my dwars deur die krop steek, dat die Heilige Gees kry spesiale aandag net op 'n Sondag. Praat van onsself. Wanneer word die Heilige Gees attent gemaak in jou persoonlike lewe? Op 'n Sondag. Maandag word die Heilige Gees attent gemaak in jou lewe?
Ek weet nie. Dinsdag word die Heilige Gees 'n tent gemaak in jou lewe, dat jy die draer is van sy teenwoordigheid. Dat daar 'n krag is wat in en deur jou wil werk. Die persoon Heilige Gees wat God is. Is daar 'n bewusmaking van die Heilige Gees? Maar weet jy wat, net op Sondag dan, die Heilige Gees. Ons verwelkom die Heilige Gees. Ons verwelkom die teenwoordigheid Heilige Gees. Ek is nie vir die gewone, luister, ek is nie vir die gewone godsdienstelike noem van die Heilige Gees in gebed nie. Maar een werklik intieme verhouding, wat gereelde ontmoetings met die Heilige Gees, ek is vir dit, dat ek meer van die Heilige Gees wil beleef en ervaar, en die encounter in my binnenkamer, waar ek beweeg, ek is gedurig deur waar ek beweeg, praat ek met die Gees van God, het jy geweet, dat die Gees van God, wat 'n persoon is, wat God is, besit die gawes, besit die vrug van die Gees, maar toch sit ons die Heilige Gees daar, die kerk, luister, die kerk, die gebouw nie, die kerk, die bruid, die seuns en die dogters, ons sit die Heilige Gees, background, wat sit ons so 'n bietjie terug, my broer, God, alle respect, wat sit ons so 'n bietjie terug, dis nou ek, en my vrees, en my siel, ons gaan die ding 'n bietjie uitsoort, Heilige Gees is nie daar vir jou as raadgewer nie, is nie daar vir jou as wysheid te gee nie, guns te gee nie. Ons kan die realiteit van Jesus verloor in ons Christelike reis, wanneer ons die persoon Heilige Gees nie in ons harte toelaat te werk nie. Dit het 'n Christelike maklik vir die Christene maklik geword om te vergeet van die realiteit van die Heilige Gees en die godsdienstige tradisionele manier het ons beginne aanleer. Heilige Gees is daar. Ons weet van hom. Wanneer dit kom by onsself dan ons sien nie die Heilige Gees nie, want ons sien onsself in hierdie prent. Ons sien onsself in hierdie lewe, ons sien ons tekorte, ons sien ons moeilikhede, ons sien die gevegte, ons sien, ja, die kinders en die ouers, en daar's gedurig, is ons so besig, luister, die vyand is besig om ons fokus weg te vat van wat saak maak. Hy is so besig, dat ons nie gefokus bly op die roeping, die calling van God op jou lewe, waartoe God jou geroep het nie. Ons is baie besig, ons het traditioneel kom word, want Sondag kom sit ons plekkie in, en ons is like, oulik, ons is mooi, ek sê ons altyd, wat is my famous words, vir my op die oog af, like allemaal gaan hemel toe. Jy like allemaal so solid, broer. Maar weet jy wat, die Heilige Gees sien ver dieper, as wat ek kan sien met my twee vleeslike oë. Hy weet waarmee jy besig is, want die Gees van God weet wat die gedagtegange van God is. En ek dink ons mis ons uit op die blessing van die glorie van God in ons lewe, as gevolg daarvan dat die Gees van God, die Heilige Gees, die persoon, die derde persoon in die eenheid van God, weet precies wat is Godse gedagtegange aangaande jou. En ons trap mis. Ons besig met dinge wat God nie behaag nie. Ons hou ons besig, ons kan ons goed besig hou. Het jy gesien as 'n vrou van die werk afkom, wat doen sy? Sit sy op die bank en wag vir haar man. En sê, my man, nou gesels ons, vergeet van allemaal. Nee, is nou die kinders. Kinders moet gebad word, die kinders moet geleer word. En dis 110 dinge wat moet gebeur.
pa's in hierdie kant bezig, hy gaan hier aan en hy help my hier en help daar. En wanneer dit kom, dat ons nou rustig raak en die kinders slaap, wat doen ons? Kyk TV. Nou kom ons lekker TV kyk. Wanneer ons moeg is, dan gaan ons, ach dankie Heere vir die lieflike dag, sien ons Heere, goeie nacht, Heere, Heere, niks ons mag, dat ons kom nie, bewaar ons, ach Heere, dankie, amen. Is dit die respect wat jy het vir Gees van God? Is dit die respect wat jy het, en jy verlang dat God met jou supernatural deurkom in jou leven? God weet, want die Heilige Gees verklap alles en weet alles, en hy ken die bedoeling, en die duivel aan die ander kant, hy is nie net bezig om die saad te steel, hy is bezig om jou bezig te hou. Hy is so bezig. En geen wonder ons val uit mekaar uit nie. Geen wonder ons dinge raak nie te veel vir ons nie. En geen wonder ons is heel tyd moeg nie. Bly moeg. Ek is meer lus nie, kan nie meer nie. En ons is verval in die godsdienstige wijse dat die Gees van God is dan, net daar wat ons om nodig het. Het raak nou rof, nou Here, Here, jy moet nou bykom. Die Here sê, maar waar was jy gewees? Ek was nog heel te die gewees. Toe ek met jou wil gesels, toe wil jy nie. Toe sê te besig. Toe ek jou wil waarsku, toe luister jy nie, toe ek vir jou wil sê wat jy moet doen nie, toe sê besig. Toe ek jou aandag wil trek, toe trek jy teef jou aandag. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy moet constant een leven van verhouding met God kweek, so dat hy meer en meer in jou leven kan werk, dat hy Gees van God bewus is elke dag van jou leven. Dis een verhouding. As elke dag kweek jy die verhouding, en ons, en ek wil geniet nou net vir jou ding, ontdou my die woord huisves, asseblief, huisves, as ek gaan lang nie preek, hy sê, huisves, Adien, jy kan dit makkelijk doen, he, huisves. Luister, die Heilige Gees gaan jy nie meer kry, en dit wat hy alreeds in besit het om vir jou te gee, gaan hy nie gee as jy nie honger het nie. As jy nie honger het om gebruik te word nie, as jy nie honger het om te bid vir mense of met mense te aan te moedig, aan te spoor nie, as jy nie honger het, hoe kom die Gees van God vir jou gee? Nou laaste, toe sê ek vir jy, dat die Heilige, die duivel, wil nie hee dat jy moet een openbaring kry van wie God is nie. Hy wil nie hee dat jy moet in verhouding staan met God nie. Hy vat die woord, hy steel die woord, wanneer jy in omstandighede gaan, wanneer het moeilik gaan, wanneer jy die battle moet, actually moet fight, het jy geen substance nie. Het geen woord nie. Want die vijand het elke sondag, elke dag van die week, het hy kom steel, en hy steel, luister, wie het al duiwe gevang? Jy al duiwe gevang? Nou, wat doen jy? Jy stel een lokval. My pa het my geleer, en my opa, my geleer van om duiwe te vang. Dan ek aan my pa in sy kamer gegaan, met hulle kamer is uitgekyk na die achterste huis, dan het ek my lokval gekry, is so gewoonlik, is dit een kassie, houtkassie, tomatiekassie, ek ken nou tomatiekassies nog, nie. En as die tomatiekassie, dan het jy nou een stokkie, en het jy gat, want die duif kan nie die gat sien nie. En dan het jy brood gaan gooi, vroeg in die morgen gaan gooi ek nou brood daar so, en dan gaan wacht ek, voorskool nog, voorskool, my pa kan het nie onthou nie, hy sal vroeg werk doen, dan wacht ek, en dan weet hy, adrenaline, hy duif daar nabij kom, as hy so adrenaline binnen in jou, jy wil net trek, jy wacht, ek kan nie nou trek, hy is so halfpad, en sy te vrug trek, en gaan die mis, en dan moet ek wacht, dan moet ek geduldig wees, ok, hy is binnen, en ek sien, hy is binnen, en trek ek om, het ek om, jy sien, die duivel is so, jy sien nie die lokval nie, hy gooi al die nice goede, gooi vir jou wat jou aandag trek,
die wat jou vlees na soek. Oeh, ons wil keier, ons wil lach, ons wil gesels, ons wil nice dinge doen, ons is besig, en het is nice, en het sy tyd en sy plek, maar die vijand het die kerk gevang in een trap, en ons nie kan doen wat ons veronderstel is om te doen nie. En wil weer vir jy sê dat die Heilige Geest is die derde persoon in die Godheid en hy word recht aan die begin van Genesis aan ons voorgestel omdat hy die skepper was in die teenwoordige saam die drie enige God. Luister, Genesis 1 vers 2, en die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wereldvloed en die Gees van God het gesweef op die waters. Die Engelse vertaling sê, het habber. Habber. Die Heilige Gees het oor die waters beweeg en was verantwoordelik vir die tot ontstaaning van alles wat God gespreek het. Ons sien die Heilige Gees reg deur die Oud Testament besig om te werk in die lewens van mans en vrouwens en wat God gedien het, en een eer God geëer het, en een heilige vrees gehad het vir God. Die Heilige Gees het konings en profete gesalf, maar geen een van hulle kon een verhouding gehad het met die Heilige Gees, soos ek en u vandag kan hê nie. Dink net daaraan, wat David vermag het, en toe die Heilige Gees oor hom kom. Dink net daaraan, wat het Moses vermag het, wat bang is vir een farao in sy Egypte, toe die Gees van God, toe die encounter gehad het met God, in die brandende bos, toe die encounter het, wat het gebeur, in die Nieuwe Testament, wat het gebeur, toe die Heilige Gees oor hulle gekom het, toe hulle in die boefvertrek was, in die Nieuwe Testament word die Heilige Gees voorgestel toe Jesus in die Jordaanrivier gedoop is en waar die Heilige Gees op hom kom in. Hy het boop hom gekom en die Heilige Gees het vaardig geword oor Christus en diezelfde Heilige Gees het Jesus in die woestijn ingegaan waar hy versoek was. En toe die Jesus uit die woestijn kom as 'n oorwinnaar, gaan hy eerste na die sinagoge toe en sy eerste preek wat hy gegee het was in Jesaja 61 vers 1. En hy haal die woorde van Jesaja aan. Die Gees van die Here is op my. Sê gou saam met my. Die Gees van die Here is op my. Dieselfde Gees wat op die Jesus gerus het, rus op my en jou. Praat ek die waarheid? Kan ek het amen kry? As ek praat ek alleen? Dit geld nie net vir Jesus en die disippels, dit geld vir my en vir jou. Hy sê die volgende, en die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het, om die blye boodskap te bring aan die ootmoediges. As die Gees van God op jou rus, en jou gesalf het, as die diensknecht van die Here, die seun en die dogter van die Allerhoogste, is so mandaat wat jy van God gekry het, vir hulle wat om jou is, wat mismoedig is, hulle wat teneerslagtig is, hulle wat sonder hoop is, dat jy die blye boodskap hulle sal verkondig. Die duivel het die kerk in 'n wip, ek wil so stel, het die kerk in 'n wip, en die kerk is onder daar. Ek kan nie vir daai ou bid nie. Ek kan nie vir daai ou woord gee nie. Ek kan nie vir daai ou bemoedig nie. Weet jy hoekom kan jy nie? Is om die Heilige Gees op Sondag eers bekendgestel word. Dan hoor ons eers van die Heilige Gees, en raak ons weer bewus en opgewonde, oh, die Here is teenwoordig.
Maar van maandag tot de zondag is die kerk vastgevangen in een leen, terwijl die geest van God wil zeggen dat die geest van de Heere is op jou en jy is gesalf, nie pastoor nie. My mandaat is om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk. Daarom is het belangrijk hoe woon die kursusse by, en laat ons jou kan leer hoe doen ons sekere dinge, hoe doen ons bevrijding, hoe leer ons aan op die siekes, hoe bid ons vir mense, hoe bemoedig ons mense, maar weet jy wat, ons is bezig. Nou nee, dit is 7e laan tyd, jou wil ek myself 7, bestaan 7e laan nog, ek weet jy. Bestaan het nog? Oké. Okay. En weet jy wat, kyk julle ons in my geval. Ons is bezig. Ek kan nie nou gaan nie. Maar geen wonder ons is kragteloos nie, ons kan nie vir ons bemoedig nie, want ons self het bemoediging nodig. Wie gaan my bemoedig? Hoe kan ek ander bemoedig, jy wat seun van God is, en seun van dogter is, jy is die een wat gesalf en geroep is deur God, om te die blye boodskap te verkondig, om te bemoedig, om te ondersteun en te bid. Hy het my gestuur om die om te verbind die gebrokene van hart. Daar's mense om jou wat gebroken is en stikkend is. God sê ek het jou gestuur om dit te doen. Luister, die Heilige Gees werk saam met jou as jy net erkenning kan gee. Jy is nooit alleen in hierdie hele geveg nie. In hierdie dienswerk is jy nooit alleen, maar die duivel laat jou voel dat jy is alleen, want jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Ons is godsdienstig. Sê godsdienstig. Sê, Heere, vergewe ons. Ons sien nie, want ons is so godsdienstig, dat ons besef nie, dat is een kracht wat in jou wil werk, en deur jou wil werk, om alles om jou te verander, net jou teenwoordigheid, gebeur daar het ding. Luister vanmorgen, hy sê verder, om vir die gevangenis vrylating uit te roep, en die geboeides opening van gevangenis, die persoon van die Heilige Gees was een baie belangrike deel van die leven in die bediening van Jesus Christus. Christus wat beteken gesalfde. As jy een wedergebore kind van God is, is die volheid van die Godheid in jou. Jy is een gesalfde, jy is een gesand van Heer Jesus. Hy sê, jy sal groter werk doen as wat ons, wat ek gedoen het. Jy sal hand op die siekes lê en jy sal gesond word. Jy sal duivels uitdrywe. Ons het een pastoor. En die duivel val jou vir die leen, en vir die leen te sê, maar dit is net vir sekere ouwens, waar elkeen van ons is het veronderstel om te doen. Want ons doen het nie, want ons het geen bekendstelling aan die persoon Heilige Gees nie. Ons sien hom nie vir wie hy is nie. Gemeenskap met hom stel my in staat om bonatuurlik in my leven te kan beleef, omdat ek hom as persoon erkenning gee in my leven. En wil vir jy sê, elke dag, as ek gaan slaap, waar beweeg, dan is een bewuswording van my vir die Heilige Gees. Heilige Gees in my leiding. Heilige Gees, waar beweeg, dat jou in sy leven sal transformeer. Die teenwoordigheid van Godse Gees is in my en is met my en ek sal een sukses wees, ek sal siele wen vir die koninkryk, hande gaan ek opleef, die siek is, hulle sal gesond word, is nie ek nie, maar u wat deur my werk, ek is maar net die liggaam wat sê, hier is ek, stuur my, gebruik my, ek sal gaan. Ek sal gaan. Maar het begin deur erkenning te gee aan die persoon Heilige Gees. Jesus' lewe en bediening was krachtig en was met vloei van Godse kracht, omdat hy die Heilige Gees geken het. Ken jy die Heilige Gees? Ken jy hom net wanneer het nodig is, of ken jy hom elke dag wat by jou is? Tyk een vraag vir parkering, Heilige Gees, jy my parkering, my vrou wil nie verloop hee. Maar ek aan die ander kant is nie, dat sy loop, want loop het nog niemand skade gedoen nie.
Heilige Gees, my sleutels is iewers te verplaas. Jy sien, ek begin erkenning te gee aan die Gees van God. Hy sal my lei in alle waarheid. Hy sal my dinge wys wat ek nie van weet nie. Hy sal my bekend maak van dinge wat aan die kom is wat ek ook nie weet nie. Daarom gee die Here vir my een woord van 2022, dat die hand van God is oop in hierdie huis. Is oop oor hierdie huis, daar gaan chaos, 22 chaos en wanorde sal al wees, wat beleef ons sien dit, is nie baie goeie jaar vir die wereld, want jy kan nie buitenkant Godse orde wees nie, jy het nou nodig om na aan God te lewe, soos nog nooit oor tevore, so dat God jou kan bless, hy kan jou net bless, as jy doen wat hy sê jy moet doen, moet nie verwag dat God jou moet bless, en sê, maar hier, die woord het nie gewerk nie, is een valse woord, as hier die woord vals is, is omdat jy vals is, sê, God ken die bedoeling van die hart. Jy kan nie met jou sonde speel en ding gaan wegkom daarmee nie. 2 Korinte 3 vers 17, ek wil dit lees vir jy in die boodskapper, en ek, maar voor ek daar gaan lees, wil ek eers in die 53 vertaling lees, hy sê, die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Die boodskapper sê, die Here is Gees, hy is 'n lewende werkelijkheid, en nie maar net iemand, wie sy naam in 'n wetboek geskryf staan nie, oral waar, die Gees van die Here aan die werk is, word mense regtig vrygemaak, allemaal wat glo is nou vry, ons kan die Here sy heerlikheid weerkaats, sonder dat ons sluier oor ons gesigte hang, hoe meer ons die Here sy grootheid raak sien, hoe meer word die ons lewe verander om sy ongelooflike heerlikheid te weerkaats, dis natuurlijk die Here self, hy wat Gees is, wat ons verander om al hoe meer te lyk en te leef soos wat hy dit wil hê. Ja, mense, seuns, dogters van hierdie huis, jy kan nie verwag dat God jou moet bless, as jy nie lyk soos Jesus nie. Daar moet 'n weerskaatsing wees van die beeldenis van Christus, waar die heerlikheid van God is, en die teenwoordigheid van Godse Gees, sal jy vry wees, vry van bindings, vry van 'n leen van Satan, vry van dit wat die vyand jou onder wil kry en vas wil hou, as jy nie vry is nie, is daar 'n probleem. Jy gaan moet terug aan na die drawing board en sê, Here, ek voel nie dit wat ek nou gelees het, sien ek nie raak in my lewe, ek is nie vry nie, as 'n binding op my lewe van tekort, as altyd 'n geveg hier binnen in my, ek wil vir sê, jy sal finansiële vry beleef, as dan stem jy nie saam met my nie, want God doen jy net vry, wat jy vry van alles, want wat jou vooruitgang gaan vir allemaal duidelik wees, die wat in die Gees van God is gelei word, die is kinders van God, God geef vir jou encounters op counters, hy geef jou geleenthede, en hy wys vir jou waar om te gaan, met wie om besigheid te doen, en nie meer besigheid te doen nie, hy maak jou vry, en hy wil hê dat jy moet vry wees, dat jy dan niks anders in jou lewe hou vas is nie. Dis nie te sê dat jy finansiële vryheid, maar jy is lichamelik, in jou gees, jou geesmens, het jy nog nie oorwinning in sekere areas nie, want jou vlees het die oorhand oor sekere dinge. Jy sê, ek moet vry wees dan lichaam, siel en gees. Dat ek die dat in die gees gelei word, die is kinders van God. Die persoon van die Heilige Gees was die belangrikste deel van God. En so, hoeveel te meer moet hy nie belangriker wees in my lewe nie. Johannes 14 vers 16. Ons lees gou Johannes 14 vers. En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid.
Die Heilige Geest by die kind van God. Hy is wonend in jou en hy is by jou. Maar wat 'n ruimte gee ek vir die Heilige Geest? Hoeveel ruimte gee ek om in my lewe en my emosies? My emosies wat my af wil trek. Die leen wat my sê, jy gaan het nie maak nie. Die leen wat sê, hou jou oor op mense. Kyk wat doen hier die ouwens. Kyk hoe goed gaan het met die ou. Hey, luister, moet nie oor op mense hou nie. Moet nie kyk na hulle suksesse nie. Kyk jy na wat God gaan doen vir jou leven. Kyk jy na wat God gaan doen. En sê, as ons die ons oor gaan geheel tyd ophou na ander mense suksesse, weet jy wat, dan blameer ons andere, omdat ons die suksesvol is nie. Ek kyk na God, en ek leer my verhouding te hee. Dank die Heere vir guns. Nou die dag, en ek het seker laas week weer gesê, en dit is so, en dit is al baie keer wat gebeur het al, dat net in die teenwoordigheid van iemand te wees, het dinge gebeur in hulle lewe. Want ek het die verwagting. Want die Gees van God weet wat gaan aan. Dan ek het vir die gesê, toe staan in Johannesburg was, en toe het by mense aangeblei, en dat 2 jaar terug was daar een woord gesprofeteer oor die ouse lewe, en dat hy besigheid gaan doen met internationale companies. Dis 2 jaar terug, 1 aand, oorgeslaap, in hulle teenwoordigheid. Die middag kry hy oproep, sy vrou oproep, hoor hierso, is 'n internationale company, hulle wil ek met besigheid vir hulle doen. Hulle benodig my besig, my, hy is 'n ITO, dat ek daar vir hulle werk moet doen, en hy stap in met hulle werk wat hy moet doen. Hy sê vir ons, lyk my dit omdat julle hier is, dat het hierdie ding, luister, in die teenwoordigheid van God. En vanmorgen sê, hier is a kind of glory, is a teenwoordigheid van die Heere. En as jy, en jy ervaar opgewonde, jy ervaar dat die ligte gaan aan, en sê, Heere, en wanneer jy uit die teenwoordigheid uitstap, weet, dit is wat ons gebeur, en terugkeer ons terug na normaal, ons vrese en angste, en luister, jy moet die teenwoordigheid van God huisves. Jy los die teenwoordigheid van God nie hier nie. Jy vat die woord, jy mediteer op die woord, en jy huisves, Heilige Gees, jy is met my, gee my die krag om dinge te verander van vandag af. Heilige Gees, dat ek my regmatige posisie sal inneem, ek gaan nie meer nonsens toelaat in my leven nie, ek gaan nie meer die leen entertain nie, ek gaan my autoriteit neem, ek en my man, ons gaan 'n bietjie, ek en my vrou, ons gaan 'n bietjie gesels. En dinge gaan verander in die huis. En ons gaan bid, en ons gaan God vertrou vir supernatural, die bonatuurlike. Die supernatural is vir die kinders van God. Is nie vir die wereld nie. Wel, so supernatural vir hulle is demonies geaard. Hulle is so kragte, hulle wil kragtig wees, hulle wil zweef in die lucht. Maar terwyl God sê, hey, die supernatural behoort aan die kinders van God, om die koninkryk van God uit te brei, so dat wonderwerke kan gebeur, vrylating kan gebeur, supernatural encountering gebeur. Wat God net opdaag, hoe finansieel, wat finansies verander, jou huis verander, alles verander, en die siekte gaan, die krankhede gaan, want jy beleef die Gees van God, wat in en deur jou werk. Jy kan vir jouself veel bid, sê, Here, Heilige Gees, hierdie gawe van genesing, ek weet, Here, hier is wat genees, maar ek leem my hande op dit, ek spreek dit nou aan in die naam van Jesus, ek eer, Here, vir genesing nou in my lichaam, ek eer die gawe van genesing vloei, dit vloei, en hierdie krankheid gaan nou in Jesus naam. En morgen voel jy het nog steeds daar sê, jou aan in die bid, jou, want jy wil activeer jy huisves, die teenwoordigheid van God. Jy is bezig het om die huisves, want lyk nie, dit is besonder, dink nie, dat so elke ou in die hele week, Heilige Gees, die drie-enige God, gewaar in sy lewe, en hy begin met Godse Gees te praat, sy bewys my sekere dinge, Heer, my gaan na my kinders, en gaan na dit, en gaan na die toekomst, Gees van God, wys my, openbaar dit aan my, ek weet nie wat, hoe lyk die dinge voor en toe nie, maar ek wil hierdie ding doen, maar ek vraag vir die toestemming, mag ek hierdie ding koop?
mag ek nie die ding kom, want ek weet nie hoe ek die maande vorentoe nie. En die Heilige Gees gaan vir jou een gevoeletjie gee, of hy gaan vir jou een woordjie gee, en hy gaan deur iemand vir jou gee, luister na die raad. Moenie opgekets word in jou eie emoties nie. Moenie opgekets word deur die oë begeerlikheid van die oë nie. Word opgevang in Godse teenwoordigheid, so dat jy die regte en gesonde besluite kan maak vir jouself en vir jou gesin. Luister, ek wil haast nou. Sê gou vir my, Gees van God, sê gou, Gees van God, leer my elke dag, om soos Jesus te wees. Leer my, om die gawes te activeer in my lewe. Heilige Gees, maak my oë oop, vir die leens, en vir die sonde, dat ek nie val, in die sonde nie. In Jesus naam. Luister vir my gou. Die Heilige Gees het neergedaal op die gelowiges wat in die bo kamer vertoef het. Van daardie dag af het hulle in groot mag gewandel omdat die Heilige Gees gevul was met groot mag. Hulle ontvangs van die Heilige Gees het hulle 'n magtige kragtig gemaak waarmee hulle herken kon word as die seun as Christene, by ander woorde Christ-like. Soos Christus opgetree het, het hulle opgetree, daar was 'n mag, daar was 'n gesag aan hulle gegee, die Heilige Gees het toegetree in hulle lewe. Die Heilige Gees kan vir jou traditioneel wees, of hy kan 'n werklike persoon wees, die deel van die Godheid in jou lewe, wat jou na ander dimensie, ander vlak kan sit. As jy besigheid doen, moet nie gaan met as Marius nie. Is enigste Marius nie, alright. Jy gaan nie as Marius in besigheid, jy gaan as die gesand van die Here, die geseende van die Here. Ek is geseen, ek is gesalf. As hierdie besigheid van God af, dan sal ek dit kry. Ek sal die beste besigheid kry. As wat ek mense gaan gesels oor my toekoms of oor my huis of oor wat ook al of met die onderwysers, ek stap in as die gesand, die geseende, ek huisves die Heilige Gees. Come on. You are the carrier of His glory. Jy sien, ons stap te veel as in ons menskapasiteit, nie in Godse kapasiteit nie. Jy stap, wanneer jy onderwyseres is dat die, jy stap met die Godse kapasiteit. Die heerlikheid het opgedaag. Die heerlikheid van die Here is in hierdie plek. Die kinders se lewens sal transformeer. Hulle sal openbaring kry, hulle sal drome kry, hulle lewe sal aan verander, daai boelie sal verander in God seën, en hy sal die Here lief hê, soos nog nooit tevore, just because of your presence. You are the carrier of His glory. Minder van my en meer van U, Here. Ken ons dit? Minder van my, meer van U, Here, as te veel van ons en te min van Christus. Te veel van ons en te min van Hom. Luister, ons dink, dat ons die krag van God kan hê sonder die Heilige Gees, dan leef ons in 'n leen. Dis baie ons wat in 'n leen leef, hulle dink hulle kan doen sonder die Heilige Gees. En dit is die lokval wat baie kerke, baie lieflike kinders van God beland. En dit is hoekom ons die bonatuurlike kan beleef van die Heilige Gees, waar die krag gedemonstreer word in ons midde. Ons sien dit nie, want ons sien hom as 'n krag, ons sien hom as 'n invloed. Die Heilige Gees is nie 'n krag of 'n invloed nie, hy is 'n persoon. Sê gou vir ons, vir myself, hy is 'n persoon. Hy is nie 'n krag nie, hy is nie 'n invloed nie.
Hij is een persoon. En wil jy moet dit weet, jy moet, ach God, hoor as jou opinies. Jy, ach God, hoor as jou probleme, as jou omstandighede. Jy, ach God, want hy is in jou en hy is by jou. You are the carrier of his glory. The supernatural will come natural to you. Jy sal guns beleef, jy sal vooruitgang beleef, jy sal die bonatuurlike beleef. Mense dink, net om hulle die Heilige Gees kan sien nie, dat hy nie 'n persoon is nie. Want dit is 'n fout. Hy kan bedroef wees, hy kan uitgeblus word, jy kan hom teleerstel, hy kan opgewonde raak, en hy kan gemotiveerd wees om meer te doen. En ek wil hê dat ons die Heilige Gees ons in ons leven so gemotiveerd maak, dat hy meer wil doen. Ek wil vir jy sê, dit is maar net, my hart, luister my hart, dat die teenwoordigheid van God so dik sal wees hier binnenkant, dat mense wat onbekeer is, sal tot bekering kom, dat sieke sal gesond raak, die glory van die Here, die Shekinah glory, want in die Shekinah glory opdaag, is dit meer langer mense, dat is het God, dat jy die hande opgelê op niemand nie, as die Gees van God, wat gehuisves word, die Gees van God, wat die hele tyd hier, hy is zwaar, maar het kom met die gesindheid, wat jy van die huis afkom. En sien, as jy met die beklee gees van die huis afkom, gaan die Heilige Gees nie kan huisves nie. Ek gebruik altyd die illustrasie, been there, done that, beklee nou met die kinders, dan kom ons by die kerk en môre. Ja. Ek sluit af. As mense die Heilige Gees persoon sien, dan sal hulle leer om hom toe te gee en sy Gees van God, vat u oor. Ek het nie woorde nie. As jy hom as persoon sien, sal jy teenoor hom oorgee. Jy sal aan hom lof wil gee, jy sal hom prys gee, en jy sal liefde hê vir die werk van die Here, sal lief wees vir die Here. Hy is goddelik, hy is heilig, en hy is heerlik. Die Heilige Gees is die stem van God, wat in ons belange praat, as ons net luister na die Gees van God. Hy is die stem van God, hy wil met jou praat. Luister, die Heilige Gees het 'n verstand, hy weet ver meer as wat ek en jy weet, want hy van ons ding, ons is slimmer as die Gees van God. Hy het ook die vermoë om te dink, om inligting te verwerk, dit waarna jy soek. Hy het ook 'n wil om sy eie te funksioneer, nie as 'n slaaf of 'n verstandlose robot nie. Hy weet wie hom liefhet. Hy weet. Ek wil vanmôre 'n goeie illustrasie gebruik vanmôre. Ek het hier 'n suur lemoen. Kom ons sê, dit verteenwoordig die kerk. En dit sien, ek so kan sê, dat ek in die lyn kan kom, so. Alright. Sê nou hier die suur lemoen wat ek hier so het, verteenwoordig die kerk. Nie die gebou nie, ons. En ek wil vir jy sê dat God seën die wat in die koöperatiewe salwing kom. Want die woord van God is so baie duidelik rondom dit, wanneer beloning gaan gegee gaan word, gaan het wees van as wat jy gedoen het in die kerk. Want die liggaam funksioneer in die kerk. Van hier af in die koöperatiewe salwing, waarom sê die Here, moenie die ondereensbekomste versuim, so sommige die gewoonte het nie. Want jy mis uit.
Want as jy die draer van Godse teenwoordigheid en die Heilige Geest, gaan dit deel wees van jou leven. Want Jesus het dit gedoen, hy het in die sinagoge gegaan en hy het gebedien. En hy het verstaan coöperatieve salving. En alles wat dat die coöperatieve salving vir jou gee, die koningskrap, die profeties, die priestelike skap en die beloning wat jy doen hier, en wat jy hier doen, ga jy implementeer na buitenkant. As jy hier niks doen nie, ga jy ook niks doen na buitenkant. Gaan dit wees hê. As jy hier niks doen nie, ga jy buitenkant ook niks doen nie. Want jy gaan alleenlik dit kan doen wat jy hier doen, daar buiten. As het gewoonte is om op te daag in Godse teenwoordigheid, gaan jy buiten ook opdaag in Godse teenwoordigheid. Ek wil vir jou vanmorgen vir jou sê, ek kan al die kennis van die woord van God hê, maar as jy die een ding, as baie, maar een ding, die coöperatieve salving mis jy alles. Verstel dat hier is die wereld, en ons allemaal gaan deel iets in die wereld. Ons gaan doen, ons het bezig met werelds ouwens, ons is in die omgang met onbekeerlinge, en jy is gesalf, die Heere, jy is in die coöperatieve salving, en jy gaan nie sink in hierdie wereld nie. Just to prove. Sjo, jy drijf. Jy is in hierdie wereld, maar jy is die deel van hierdie wereld nie. Want dat is een salving. Wat oor jou is, jy is gesalf, die Gees van die Heere is op my. Omdat die Heere my gesalf het om die blye boodskap te gaan verkondig. Die Heere het my gesalf om hulle wat verootmoedig is, aan te moedig wat in die wereld is. Om een verskil te maak, dat die heerlijkheid, die glans van die Heere, ek wil weer die levende werkelijkheid is nie, maar net iemand wie sy naam in een wetsboek geskrywe staan nie. Oral waar die Gees van die Heere aan die werk is, word mense regtig vrygemaak. Waar die Gees van God in werk is, waar hy in my. Ek is die lichaam, ek is die wissel wat die Gees van God wil gebruik in die wereld om mense se lewe te transformeer. Ek wil vir u sê dat ons is in 'n plek nou waar ons moet deurbars. Ons moet deur die geskit kom, sodat ons in die tweede, die second touch kan inbeweeg. Waar die supernatural, die glory van God in die plek kan wees. Maar nou bedien ek, en ek is betrokke, en ons is, hey, ek is hier alleen, hier is nog een maaikie wat saam die Heere dien, en ons is saam, ons sint nie, ons staan, ons doen wat die woord sê, en ons wat is die volgende, en hy het my gestuur om te verbind die gebrokene van hart, ek is bezig om te bedien, vir wie is ek bezig om te bedien, vir hulle wat gebroken is, kyk, lyk hy, as niks wat om ophou nie. Sonder die Gees van God gaan jy dit nie maak nie. Luister vanmorgen. Sonder die Gees van God gaan hierdie kerk dit nie maak nie. Dan gaan dit nog een gebouw wees waar ons mekaar gaan aanvul en mekaar gaan bly wees om mekaar te sien en te ons gaan squat maak. En ons gaan sing en ons het die worship team en so, ons functioneer soos kerk maar sonder die krag van God. Sonder die salving en niks gebeur nie. Mense gaan ook kom as gevolg van die teenwoordigheid wat hier is. Mense gaan kom om gerestoreer word, want hulle soek dit wat ons het. As jy nie deel en gaan in die wereld nie, as jy nie hier kom volmaak en die coöperatieve salving kom nie, wat die verskil gaan jy maak in duisse lewe. Want jy sien, jy veronagsaam die woord van God, jou woorde gaan, kan die krag heen nie, want jy doen nie die een ding, wat God sê jy moet doen nie. Ek kan nie die Heilige Gees net los, en die Heilige Gees het vir baie ouwens een godsdienst kon word, traditioneel kon word, hy is daar, maar ons sien hom nie, en ons sien ons meer self in die spieel as die Gees van God. Wat een impak gaan jy maak om te sê, ek gaan verander, van vandag af gaan ek verander, want ek soek dit, ek wil bekleed wees met sy heerlijkheid,
Ek wil die salving van God hê, die gaves wat met in en deur my vloei. Hou op om na jouself te kyk, na jou tekort, dis 'n leuen. Die duivel wys vir jou jy's te skaam. Die duivel sê jy kan nie praat nie. Luister, die een van die ouens wat anointed was, kon gepraat het, was briljant in sekere areas nie. Jeremia het gesê, te jong, Jesaja het gesê, is 'n man met onreine lippe. Petrus, gesekere ou was rof gewees, ou broer. As jy wil nie vriende, jy wil of 'n vriend of 'n vyand wees van Petrus. Paulus, wat gedink het, het die waarheid geken, maar in stede het hy alleen geglo en het die kerk van God vervolg. Want hy was sonder die geest, het die kennis gehad. Hy was geleerd gewees. Maar toe hy die encounter het met God, en die Heilige Gees begin om te leer, te begin hy sy funksie te doen, waartoe God hom geroep het. Om die gebroke van hart, kom, op te lig. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan dalk al, jy kan voel, ek weet hoe van julle ouens voel, soos daai suurlemoen naar onder. Jy voel leeg. Jy voel leeg. Jy voel jy is nie op die plek vir wat jy verstel is om te wees nie. Daar ontbreek die gees van God se gawes, ontbreek in jou lewe. Wat gaan jy doen om dit anders te doen van nou af? Om ophou te wees, met alle respek, my boeta, my sister, met groot liefde, hoor my hart, groot respek, groot liefde, dat jy nie die gebroke sal wees nie, maar dat jy die gesalfde, wat in oorwinning staan, wat vry is, vry van bindings, vry van die leens, vry van dit wat die duivel op jou denken sit, wat jou sê, jy sal nooit verander, jy sal nooit die deur kan kom nie, en hy sit een gewig in jou. As jy gewig in het jou, gaan jy ondertoe, jy gaan sink, jy dra een gewig, en jy gaan die gewig moet afgooi, en jy gaan die Heilige Gees, die derde persoon in God se drie eenheid, gaan jy in die regmatige plek begin gee in jou lewe, dat jy kan triomfeer, dat jy oorwinnaar kan wees. Die Here wil groot dinge doen in hierdie huis. En hy kan dit alleenlik doen as ons gaan reageer op die woord. En sal haal gou die oorpleisies uit. En sê, Here, ek wil daar wees. Ek wil hier wees. Maar ek wil nie daar wees nie. Wat gaan jy doen om daar te wees en nie hier te wees nie? In jou huis is daar nie vrede nie. En dan kan ek mekaar net kyk, dan sê jy, hel los. Wat kyk jy? Jy is verloor. Kinders van God, jy wat die draer is van God se teenwoordigheid, jy mag nie so optree nie. Jy moet in liefde optree. Moet geduldig wees. Jy gaan moet langmoedig moet wees. Bid vir die Heilige Gees, vir die vrug van die Gees. That the glory of God will appear in your life. Wie verlang vanmôre na gebed? Jy voel soos daai suurlemoen, daai ou wat daar onder is. Maar ek wil vandag vir jou sê, die Here kan jou lewe. Hups. Wat vat hom uit?
Heere wil jou leven veranderen. Van dit naar dit. Waar je die glorie van God beleef in jou huis, in jou familie, in jou bediening, in jou bezigheid, in jou werk. God sê, ek wil vir jou oorvloed. God het vir jou oorvloed. Hy het vir jou voorspoed. En jy sal die guns beleef. Jy sal die supernatural beleef. Nie net een keer een jaar op gereelde tye sal jy het beleef. Die wat ek het die muziek nie langs my achter my nie, om jy te motiveer nie. En ek gaan ook die ligte afsit nie, om jy te motiveer nie. As jy aanraking van God nodig het, het jy nodig om te sê, Here, begin by my. Kom ons hou op mekaar te bluf, want jy bluf God glad nie. Jy kan my bluf, jy kan die ou lands aan jou bluf, maar jy kan God nie bluf nie. Jy het nodig om aanraking te kan kom, so die vry kan wees. Want God se hart is dat jy in vryheid kan stap, in vrede in kruis. Sal iemand wat saam met wil staan? Here, vanmôre sien u harte dat ons hierdie wonderlike gawe wat ons ontvang het, is die ewige lewe. Saam met dit het U vir ons die Heilige Gees gegee om ons te leer, te vertroos. Die Heilige Gees wat selfs U opgewek het uit die dode, is in ons. En dit wat dood is, daar waar het tekort is, het nodig om aangespreek te word. Het nodig om aangespreek te word, en sê, Here, so kan dit nie aangaan nie. Ons bely eerstens, dat ons die Heilige Gees bedroef. Dat ons die Heilige Gees sy regmatige plek gee in ons lewens nie. Vergewe ons in hierdie huis. As geestelike vader van hierdie huis wil ek eerstens sê, vergewe ons, want die Heilige Gees nagelaat het. Vergewe ons waar ons die traditionele manier verval het om die Heilige Gees net te ken as 'n krag of as 'n invloed of net as om sekere tye bewuster gemaak te word. Vergewe ons. Dat ons hier uit sal stap met die wete dat die teenwoordigheid, die Heilige Gees is in my en hy is by my. Dat ons een respek sal hee vir die Gees van God. Dat ons een respek sal hee om heilig te lewe en afstand te doen van die sonde en die ongeregtigheid en het die deel kom maak van ons levens nie, want daar is die plek vir die leen vir die Satan nie. Nie in hierdie tyd waar ons in leef nie, want Here, daar is een koorkie wat ons sing, very, very soon we will see Jesus our King. Here, is dit die tyd, Here, waar ons mense se lewe sal beïnvloed om te verander, om die beeld van Jesus te dra.
te beïnvloed om hulle harte vir Jesus te gee. Dat ons beïnvloed sal word om die krag en die salwing van die Heilige Gees te beweeg, sodat die glorie van God sal manifesteer in ons midde. Ons het nodig dat die glorie van God sal manifesteer in ons huise, waar daar radikale omkeere sal plaas sal vind as gevolg van ons teenwoordigheid. Our presence, because we are the carrier of the glory of God. Here, dat wonder sal gebeur. Huislike omstandighede gaan verander, Here. Daar sal redding wees van kinders, Here. Sy siele sal net sy ek kom tot bekering. O, as iets in hierdie huis wat my trek, om skoon te lewe, om gehoorsaam te wees, om my lewe te verander, is iets. It's because of the presence of God. Here, vergewe ons, Here, dat ons altyd die teenwoordigheid net in die kerk soek. Vergewe ons. Vergewe ons dat die teenwoordigheid ten alle tye in ons lewens herken word. In ons huis, in ons werk, in ons besigheid. Waar ook al ons mag wees, in die supermarkt, waar ook al, die teenwoordigheid. Here, die teenwoordigheid in hierdie huis, en die teenwoordigheid in ons huise gaan mense trek. Ons het nodig om die saak reg te stel. Vergewe ons, was ons deur die kostbare bloed. Vergewe ons waar ons die nagelaat het, vergewe ons waar ons die teleergestel het en bedroef het en nie gedoen het toe u met ons gepraat het nie. Toe ons meer ons vlees gevolg, ons redenasies gevolg, ons emosies gevolg en nie die gees van God nie. Vergewe ons, Here. Vergewe ons, want die woord sê, die wat deur die gees gelei word, die is kinders van God. Ek kom vanmôre teen elke mismoedigheid. Ek kom teen elke mismoedigheid, teen neergedruktheid. Ek kom teen elke leen van die vyand en ek breek jou werke in die naam van Jesus. Elke persoon wat nog in gevangenskap is, ek breek jou werke en ek kanselleer jou werke in Jesus naam. In die naam van Jesus. Ek sê vyand, jy geen reg. Jy het reg gehad. Jy het nie meer reg nie. Waar die gees van God is, daar is krag. Daar is vryheid. Daar is herstel. Daar is genesing. Elke kranke gees verlaat hulle liggaam en nou in die naam van Jesus. Elke leen gees verlaat hulle liggaam en nou in die naam van Jesus. Daar is die plek nie, daar is die ruimte nie, net die gees van God. Holy Spirit, vergewe ons. Vergewe ons waar ons jou hart seer maak. Vergewe ons, want ons luister na u nie. Vergewe ons Heilige Gees, dat ons nie doen wat u vir ons sê, wat ons moet doen met betrekking tot die bediening waar u ons geroep het nie. Jesus, u hoor die harte vandag, dat ons vra om verskoning teenoor die Heilige Gees. Vra om verskoning. Vader, dis u Gees, ons vra om verskoning. As kerk, as bruid, vra ons verskoning, dat ons die gees nalaat. Jammer, Here. Vergewe ons. Vader, vergewe ons. Want die Seun het vir ons vrylating aangekondig. Wat ons kon vrymaak. Ons wil die regmatige plek gee vir die drie-enige God in ons lewens. En vra, help ons om daarna te strewe. Vergewe ons as somtijds so kwaad raak. As ons kwaad, dan sê ons dinge wat ons nie moet sê nie, en ons bedroef die Heilige Gees. Vergewe ons. Here, dat die Shekinah glory,
dat ons getrouw zal wees, Here, en waardig genoeg gevind zal worden als die bereid van huis van heerlijkheid. U wat ons geplant het in hierdie bediening, dat die ons waardig is, dat ons die glorie kan huisves, die teenwoordigheid, waar levens gaan transformeer word, blindes gaan sien, doofes gaan hoor. Here, U gaan supernatural, het is nie net nog een sê ding, dit gaan gebeur, maar ons as kerk het nodig om verskoning te vraag. Help ons vandaag af, om die Heilige Gees, persoon Heilige Gees, God Heilige Gees, erkenning te gee. Elke transactie, alles wat ons doen, dat ons sal vra, Heilige Gees, lei ons. Heilige Gees, gee my wysheid. Heilige Gees, gee my guns. U maak my die kop en nie die stert nie. Ek sal vorentoe en nie agtertoe nie. Ek is die geseënde. Ek is die beminde. Ek is die gesalfde van die Here. Here, ek spreek dit oor een en elkeen in die huis. Die geseënde, die beminde, die gesalfdes van die Here. Die Gees van die Here is op hulle lewens. Hulle is gesalf om te bedien en uit te gaan en een verskil te maak in mense se lewens. Hulle wat in boeie is, sal vrylating beleef. Hulle wat in tronke is, sal ook deure beleef. Hulle instap in die droom, in die wil van God, waartoe jy hulle sien. Elke blokkade van die vijand, breek ek nou, in Jesus naam. We are the carrier of His glory, in Jesus' name. Amen and amen. Het u ontvang vanmorgen? Ons gaan gereed maak vanmorgen. Kom, gee die Here lekker Olana offer. Prys God. Prys die Here. Ons gaan gereed maak om te kan gee vanmorgen, maar ek wil hê my hart is gehoor, terwyl ek gereed maak. Ek soek die meer. Die meer van Godse teenwoordigheid in elkeen van onze levens. Dat die Here sal opdaag, dat ons hem sal huisves, waar ons mag beweeg. Want ek wil vir u sê, as die Here het kon doen die 12 ouwens, wat kan die Here nie doen vanaf vandag, dier die lewe? Elkeen wat sê, Here, hier is ek. Al is het hoe klein, maar jy maak een verskil met God aan jou kans. Ek wil nie speel met Godse heerlijkheid nie. Ek wil nie speel met God nie, want die Bijbel sê vir my, gevaarlik is de val in die hande van een levende God. Jy mors nie met om nie. Ek wil die meer beleef, en ek glo jy wil ook die meer beleef. Ons gaan die Heilige Gees huisves. Ons gaan om deerdra, ons gaan vanavond weer kom, en dan gaan vir die weefie sê, ons gaan nie sing nie. As jy hier gaan kom, omdat ons, as jy nie gaan kom, omdat ons sing nie, dan jy een probleem. Want het gaan nie, het gaan al oor my teenwoordigheid. Ek moet leer om in te druk in die teenwoordigheid van God. Ek moet indruk, ons mis hulle. En net so mis God jou ook in sy koninkryk. Hy mis jou in sy bediening. Want dis hier, jou betrokkenheid gaan maak dat jy beloning gaan kry. Moet nie vir my seks betrokken buitenkant, jy is betrokken binnenkant. Buiten die orde, God het die orde. As jy onder gesag kan staan nie, met een probleem met gesag, gaan God jou nie bless nie. Ek gaan jou nie bless nie. Jy kom in hierdie orde, onder hierdie gesag, dan seën God dit. Moet nie probeer jou eie ding gaan doen nie. As ek jou blessing gegee het, sorry, het gaan nie werk nie. Ek is die vader van die huis, geestelike pa. Die blessing kom van my kant af. Geen seën in die Bybel
het gegaan sonder die blessing van sy vader nie. Vanavond maak ons gereed. Kom ons maak vanavond gereed om te ontvang. En God praat baie ernstig met ons. Praat baie ernstig. Ek wil even voorbij Marius kyk. Voorbij die pastoor kyk. Voorbij dit kyk. Mag dit wees asof dit woorde van God is. Wat vanmorgen met ons gesprek het. Nie Marius nie. Die Here het met ons gepraat. Ek is maar net die mondstuk van God. As jy voorbij hierdie lyf kan kyk en hoor as het God is, gaan jou lewe transformeer. Amen. Vader, ons gaan hierdie diens verdaag. Vader, dankie dat jy my die kracht gegee het om hierdie woord te kan bedien. En die vrymoedigheid kon gee om het so af te kan gee. Vader, ek dank u, vergewe al ons oortredinge. U vergewe ons waar ons geval het teenoor die God Heilige Gees. Vader, ek dank u dat u vanmôre ons herstel in u liggaam. En ek glo in my hart dat ons getrou sal gevind word om die heerlikheid te kan huisves. Maar begin by ons, asseblief, Here. En elkeen wat vanmôre gee, gee nie vir 'n kerk nie, hulle gee vir u. Want julle sal seën, Here. Vir elkeen wat 'n EFT gegee het, Here, bless them. Want hulle gee nie vir 'n kerk nie, hulle gee vir u. Hulle gee dit vir u. Mag u hulle bonatuurlik seën. En dat daar soveel vrug sal wees. Soveel vrug. En hulle getrou sal gevind sal word vir die meer. Om uit te gee vir u koninkryk. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. U is vandag. Be blessed. Ons kyk uit na vanaand.